Iemand het dit so uitgedruk: "Look at the God who looks at you." En jy gaan nou in, nie om kennis te versamel nie. Is nie 'n teksboek wat jy moet leer nie. Nie om inligting te kry soos wat jy 'n koerant lees nie. Nie vir ontspanning soos wat jy 'n roman of 'n fiksieboek lees nie. Jy gaan nou vir goddelike lesing, vir 'n tyd saam met hom, en sy woord gaan na jou toe kom. Dan begin jy te lees. En die ou woestynvader het gesê, dit is wanneer jy nou die woord vat en in jou mond sit as jy lees. So jy lees stadig. Weet jy, is deel van die slow food beweging. Jy eet stadig, aandagtig en herhalend, biddend. Jy kan tussendeur praat, wat beteken dit, Here? Want dis 'n gemeenskapsmaal. Jy's nou saam met hom. Hy's daar.